jy lyk nie 81 nie. Vertel vir my, wat is jou geheim? Jy is nog werk, werk. Ek het net baie energie, soos my ma. Ek is altyd besig met iets. Ek hou van uitgaan en nuwe dinge doen en reis. Ek en my man het al baie oorsee gereis. Wel, as jy tot by my ouderdom of 'n bietjie jonger kom, dan gewoonweg, wat doen jy? Jy kook of jy speel met jou kleinkinders? Ek dink 'n mens moet besig hou. Jy moet nie sommer in die sitkamer sit en TV kyk. Dan, soos die Engels sê, you become a couch potato. En dit sal ek glad nie doen. Ek dink dis baie belangrik om jou aan die gang te hou. Dit maak nie saak wat jy doen nie, maar hou jou besig met iets wat vir jou werk, waarin jy geïnteresseerd is. En dit hou jou jonk. En hou op hoogte met wat aangaan in die wêreld, met fashion en kook en wat almal al die jong mense doen en tegnologie. 1996 begin. Ek en 'n vriendin, haar naam is Pat. 1996 en my naam is Sandy. Toe maak ons die naam Spats. So dit is, en ons was in besigheid vir hele paar, sy is bietjie ouer as ek. Toe besluit sy, dis te veel werk. Sy kan nie na die skoue toe gaan nie. Sy is bietjie ouer en sy wil by die huis bly en vir na haar kleinkinders kyk. Hoe oud is jy? Ek is 81. Sy is 86 nou. So ek het haar uitgekoop, die sak uitgekoop, die voorraad, en toe gaan ons aan. Ons het 'n winkel in Canal Walk gehad vir 14 jaar. En dit het baie goed gegaan, maar die winkel verkoop in 2016. En toe, ons het 35 jaar in die Kaap, ons het skoue gedoen in die bos, vryfees, aardklop, KK&K vir 23 jaar. Ja, maar nou is ek 'n bietjie lang in die tand. Nou moet ek 'n bietjie aftree. So ons doen Nampo, Botawil en Nampo Kaap in Bredasdorp. Ons staal ook uit by Hartenbos in Desember vir 5 weke by die Hartenbos. Ons doen daai een vir omtrent, ek dink is nou oor die 12 jaar. En dan doen ons ook 'n baie mooi kuierfees in Mariesburg. Dis die Swartland Landbouskou. Grootste landbouskou in die Wes-Kaap. Ons maak sny, ek maak die patrone. Ek sny dit. Ek werk uit wat vrouens nodig het. Soos byvoorbeeld, in ons leersakkies het ons 'n keyring wat jy jou sleutels kan vat, want vrouens krap altyd in hulle sakke vir die sleutels. So, dit het 'n beursie in, plek vir jou kredietkaarte en 'n zippie. En is baie veilig en agter op die sakkie het ons 'n mooi plat sakkie vir jou selfoon. So dit hang teen jou lyf en is veilig. En naaldwerk hou ek baie van. Ek maak ook my patrone. Ons doen baie van ons eie ontwerpe. En dan laat ons dit druk.